Myke, dis 'n klein saterdag. Klein saterdag, as die woordjie saterdag is daar in, maar jy's moet ons so tussen die twee saterdag ook so 'n bietjie sport praat. Nee, definitief. Kyk, daar's oor naweke is daar baie om oor te praat. So ons moet op 'n Woensdag net so 'n bietjie tyd maak om alles saam te kry. Asem geskep en dan hoor ons wie se hamstring is lekker nie en ons hoor wie skwaad vir wie. En alle dinge, maar ons gaan byspring oor die rugby. Ons gaan bietjie kyk na sokker ook en dan praat oor Nelly Korda. Rugby. Kom ons kyk gou na so 'n vinnige klip van Rooi en die afrigter van die Leeus. Goeie wen geweest die Leinster. Kom ons kyk gou. You're going to keep Leinster attacking ball in that zone. You have to really defend well, and I think that's probably what I'm the proudest about. It's the fight in defence, the character in defence, the willingness to keep them out. I think in the 80 minutes is probably our best character fight, probably this season, which obviously, well done to the players, it's really good. And then to have some counter-attack from scraps and from ball on ground to then finish it off is obviously delightful. If you work that hard in defence and get an opportunity to then use it, it's good to see. Die man is trots, nee. Dis wat my lekker is van by die Leeus. Jy kan sien daai trots uit een van die groot skelpels geklim, wil ek nou amper sê. Sy span het met daai karakter waarvan hy praat gewys. Maar Arie, ek wil nou by jou weet, soveel karakter soos wat die Leeus gewys het, want dis wat dit vat om 'n span soos Leinster te klop. En baie mense gaan sê, ja, dit was 'n B-span gewees en wat ook al die geval is. Daar staan nog steeds 'n groot W agter die Leeus teen hierdie span van Leinster. Maar is die span van Leinster 'n span wat Kaap toe gaan kan kom en dit kan regstel? Ja, ek dink hulle mis hulle groot spelers. Dit gaan 'n faktor wees. Tweedens, die Leeus het gewys dat jy kan klop. En die derde faktor is dat die Stormers gaan bepaald meer aangeskakel wees as die Naarsprys. Ek dink nie Dobson gaan hulle toelaat om twee naweke in 'n ry soort te speel soos wat hulle gespeel het in die Naarsprys. jy was by die stadion gewees. Dit is hulle dink op 'n stadion met Manny Libbok amper die bal in jou hande ingeskop vir die vleuel gemik het. Maar dit was nie die tipiese Stormers rugby nie. Ek meen dit is snaaks gelyk. Dit het snaaks gelyk. Dit het regtig vir my op 'n stadion gelyk asof al geen wedstryd amper asof die een speler gee die bal vir die volgende speler, probeer jy iets. En dan is dit amper asof 'n speler wat week in week uit sy kant bring, of dit nou uit posisie het is of nie, iemand soos Dan Du Plessis. Jy kan nie praat oor die Stormer sonder om sy naam te noem nie. En dan sit jy hom nou saam met Wandasile. Dit is 'n senterkombinasie wat ek nou vir jou sê baie baie groot rugby nog gaan speel vir die Stormers. Hoopelik, kom ons hoop hulle twee kan by mekaar bly. Maar daar is soveel opwindende spelers in die Stormers span dat 'n naweek soos teen Osprey is amper eintlik half ongekend en dit laat jou met meer vrae as antwoorde. Osprey gaan op Pretoria toe. Hulle moet weet daar gaan hulle nie 'n baie welkome plekkie kry op daai sebrei tonnel uitkom. Hierdie tonnel herinner jou ook hoe hoog jy bo seevlak is as jy uitdraf. Maar die Bulls sal ook aangeskakel wees. Nou hulle verloor, moet loop wen. Nee, definitief. En ons het al soveel keer gekyk na die punteleer ook is vanaf posisie 6 tot en met posisie 11 is dit so naby, maar ook bo vanaf posisie 1 tot en met 5 is dit eintlik 'n punt of 3 verskil tussen die twee spanne. So die Bulls wat werklik hierdie naweek eintlik nou gegly het, en hulle plek in die tweede posisie kon gevestig het, nou moet hulle net soos die Stormers al die wedstryde word nou wedstryde. So dit gaan interessant wees om te sien wat Jake White en die Ospreys gaan doen. Ons weet hulle sit met 'n paar beserings met kapteins. Maar dis 'n span wat baie diepte en baie karakter net soos vir die Leeus. Seker. Ons nou nog by Woensdag, ons weet nie wat die spanne gaan lyk nie, maar twee wenspanne wat op Ellis Park speel. So daai gaan nou moeilik ene wees. Want die Leeus het baie momentum, die Munster gaan baie momentum en selfvertroue en hulle op loftes gewen, hè. Daai gaan 'n groot een wees. Ja. Die vraag wat ek het, Ari, is wanneer jy kyk na 'n span soos Munster wat op met daai momentum dan nou nie te ver hoef te travel nie. Is dit 'n span wat dit dalk kan, ek wil sê soos die Engelsman sê, back to back kan gaan. Dit gaan nie maklik wees nie, maar met 'n span soos Munster dink ek is dit moontlik. Ja. Lekker vooruitsig. Ons moet kyk hoe die hemies is en wie almal beskikbaar is, maar dit is lekker vooruitsig as Afrikaanse spanne wat belangrike wedstryde het. Ons sokker gaan hy sokker toe. Ek weet nie maar die Afrikaanse woord is maar die FA Cup. Kom ons moet maar net die FA Cup. Die federasie van sokker in Engeland se beker. Maar dit was 'n baie naby semifinale veral vir Manchester United en teen Coventry. Kom ons kyk gou, ons luister gou wat sê die afrigter van Manchester United, Erik ten Hag. Simon,
Eric, the reaction to Sunday is almost as though you lost the game rather than actually got to the FA Cup final. Can you understand that, given how the game went? No, absolutely not. And you made it off, and one was made the question, is it embarrassing? Now, the reactions from you was embarrassed. Why do you say that? Well, it is the comments, in football. Top football is about results. And we made it to the final. And we deserved it, not only by this game, but also the other games. And yeah, we lost. And then in 20 minute control, also had a bad luck, 3-2, 3-3. We were very lucky in the end, clear. With penalties was very good. And we made it to the final. And that is huge achievement. Twice in 2 years is magnificent. For me as a manager, 4 cup finals in 4 years. And so the comments are a disgrace. Hy is 'n bietjie vies gewees af in die media. Arie, ek moet nou vir jou sê, kyk, ons al twee is in die media en ons het nou al een perskonferensie na die ander bygewoon. En ek luister na wat hy sê en ek dink en ek sien so hier in my agterkop iemand soos Jake White wat daai tyd in die Stormers net nie kon deurtrek. En ek kan dink dat vir 'n afrigter, vir 'n bestuurder, dit raak frustrerend. Maar die media soek die antwoord. Ja, hulle weet wat gaan aan. Hulle het gewen. Dit is en so ek kan ook verstaan hoekom jy so voel. Jy wen, maar jy is nog steeds nie gelukkig nie. Ja. So ek wonder hoe hanteer jy as afrigter of bestuurder so tipe iets? En die media kan baie druk op jou sit. Ek dink die media waarskynlik van Manchester United se frustrasie is meer die Engelse Premier League wat lag op die punt lê ras. Om die FA Cup final te speel as 'n groot prestasie. Men moet onthou Coventry is nou wel 'n kampioenskapspan wat nie in die top 20 nou tans is nie. Maar vir hulle om daar te gekom het, was hulle spelende boele vermoor. Ja. So hulle was nie 'n slegte span nie. En dit is die tweede keer wat Manchester United weer gaan na die finaal. Ja, so, op die volgende jaar. Agter mekaar, ek kan verstaan hoekom daarna so 'n bietjie kwade gevoelens die media het om 'n tipe vraag te vra soos oor die wat. Groot eindstryd daai, praat vir die noisy neighbors. Ek weet nie wie is die mees noisy van die neighbors nie, maar hulle gaan mekaar diep in die oog kyk. Maar ons het ook 'n bietjie golf praat. Een groot prestasie, Nelly Korda wen 5 in 'n ry in toernooi wat sy afgeslaan het. Dit is briljant geweest. Nou kom ons hoor gou wat het sy gesê, sommer so na sy die wen setou ingerol het. Nelly, congratulations, that second major title, but more importantly, 5 wins in 5 starts. How were you able to do it this week? I don't know, but I can finally breathe now. That back nine felt like the longest back nine of my entire life. But yeah, I mean, it was a little bit of a grind on the back nine, but happy to, get the win. Sort of change there at the 11th tee. It seemed like you were starting to feel it a little bit. Yeah, I was definitely starting to feel it on the back nine. Just the nerves setting in. It's a major. I mean, it's everything that I've always wanted as a little girl to lift that major trophy. And as I said, I can finally breathe now and just enjoy the moment because I was definitely really nervous. I feel sick to my stomach. Daai van Arrie is genoeg om my tong te laat knoop wat van die Vrystaat afkomstig is. So ek gaan nou sê praat van Nelly Kay. Jy sien. Maar Arrie, ek my gewrigte is styf, my heupe is seer, alles. Ek is nie so gereeld op die golfbaan soos wat ek graag sou wil wees nie. Jy aan die ander kant speel dan darm al bietjie meer golf en langer golf. Om 5 in 'n ry te wen, dit sit nie sommer net in enige iemand. Nee, dis ongeken en die geskiedenis bewys dit ook. Dis net 2 wat dit reg gekry het voorra. Dit is Nancy Lopez 1978, lank terug. En dan Annika Sorenstam, legende, 2004-2005 seisoen, so oor die 2 jare het sy dit reg gekry, 5 in 'n ry. So Nelly Korda is legende, sportfamilie. En baie van die ouer kykers sal onthou Peter Korda. Dis haar pa, hy het Australiese Ope tennis ook gewen. En relatief tennisspeler en haar sussie Jessica speel net so goed golf en haar boetie Sebastian Korda speel ook beroepstennis. So hy speel reg genoeg in die Roland Garros en hy is in die top 30 in die wêreld so. Ek hou nie van familie soos dit nie. Dit maak dit vir my as ondersteuner baie lekker. Ja. Maar vir my as deelnemer nie so lekker. Nee. Maar net op die 5 van die ry, ek dink jy moet besef op daai vlak hoe kompeterend dit is nie, mans en vroue. So om 1 te wen, 2 te wen is al klaar groot prestasie. Maar om 5 van die ry te wen, wys dit jy is op 'n heel ander vlak. Dis
sit in 'n legende status. Ja. So Nelly Korda sal waarskynlik in die geskiedenis onthou word as een van die beste vrougolfspelers in die moderne tyd. So dit is dis lekker om te sien. So van die fairway tot in die Hall of Fame tipe van storie. Ja, ja, absoluut. Absoluut. Dit is baie naby mekaar daai twee. Maar dit is ook baie ver, so dit verhaal met reg te kry is 'n briljante prestasie, maar een klein saterdag, waarin die Mike is, is kan op een klein saterdag nie anders as om maar een hoekie te gaan haal en dan die vuurtjie maar aan te steek. So in die afwagting van alles wat saterdag gebeur. Arie, kyk, jy is een kundige, jy is een kenner op die sportveld, maar as jy sulke wyse woorde uithaal, dan kan ek jy daarmee strei nie, dan sal ek nou maar die hout moet uithaal. So bietjie die dinge aan die gang kry, ek weet nie hoe jy voel oor wat een mens braai. Nee, verseker, daar sal ietsie traditioneel wees, en dan die Kaap bied vir ons dan 'n verskeidenheid van goeie cultivars. Ons gaan dan verseker hier op die klein saterdag op hierdie woensdag aan, gaan ons die vuurtjie aansteek. Ons is lekker gekeer hier op klein saterdag. Dit is lekker om 'n bietjie sport te praat so in die middel van die week. Ja. Maak ons 'n bietjie los, van die senuwees 'n bietjie weg. Of ons bou nou weer senuwees op vir saterdag. Ek wil net sê dat hang af wie jy ondersteun en wat 'n sport jy regtig dop hou. Maar hier op 'n klein saterdag gaan ons meeste van die sport aanraak om daai senuwees 'n bietjie rustiger te gee of dalk 'n bietjie insig te bring terwyl jy jou warm styk en 'n goeie cultivar geniet om dit dan te kan waardeer die sport ook. Ek dink is 'n tyd. Lekker saamgesels. Groete vir almal. Op die klein saterdag ons sien weer oor die naweek.